Spesifieke gebede vir 'n godly liefdeslewe. Deel 18. Nommer 98. Oomblik na oomblik reminders. Ek was na onlangs by 'n Bybelstudie groepie en die persoon wat afgesluit het met gebed het dit so mooi gestel. Here, wys vir ons oomblik vir oomblik dat U daar is vir ons. Dit was vir my so mooi. En vir my is dit heiliglik een van my gunsteling gebede. En sommer nou ook wil ek dit instel en dit verklaar. Here, gee asseblief vir die mans, oomblik vir oomblik reminders van die vrouens in hulle lewens. U het ons tog gemaak om U te eer en om vir mekaar lief te wees. So doen dit om U naam te wil. Nommer 99. Beskerming van verhoudings. Om te bid vir beskerming is een van my gunsteling tydverdrywe. So bid ek ook nou dat God vir ons die verhouding sal hemelse beskerming gee. Dat hy sy engele sal opdrag te gee om die verhouding te beskerm. En nie net sommer gewone engele nie, maar sy VIP-style beskermingsengele, sy warrior-engele, sy James Bond gespesialiseerde type engele. Want die staatspresident het nie gewone jong polisiemanne wat hom oppas nie, maar taakmag polisiemanne. So, ons soek na daardie taakmag beskermingsengele. Mag God die verhouding plaas in sy bulletproof voertuig, soos hierdie cash and transit trokkie. Mag God sy engele stuur om alle hindernisse te verwyder, om alle aanvalle uit te doof en enige backlash van die noorde, suide, weste en ooste te neutraliseer. Alle markers wat opgeplaas word op verhoudings om dit ook sommer uit te doof en uit te kanselleer. Daar is hierdie toneel in Sex and the City. Are you moving to Paris? When were you going to tell me? Well, you're not even going to tell me who he is? His name is Alexander Petrovsky. You're moving to France with a Ruski? Oh, come on. It's a joke, Carrie. You do this every time. Every time. What, do you have some kind of radar? Carrie might be happy. It's time to sweep in and shit all over. En ek glo ek sy nou noem daar van die radar. Is daar sulke geestelike radars in die geestelike riekhalle? Mag God ook al daardie radars gaan uitdoen, sodat ons enigste doel werklik sal wees om vir God eer te bring van hoe hy hierdie verhouding hemels gemaak het. Dat ons nou 'n streep in die sand trek van geen meer reaktiewe gebede nie, maar van hier af bid ons proaktiewe gebede en groeigebede. En tweedens dat ons werklik vir mekaar die voorspoedige lewe kan afbid wat God se naam groot maak. Onderd, laat ons die waarde in mekaar sien. Ek sien alle mense soos hierdie foto. Ek was gister by 'n funksie, 'n afsluiting van 'n woordskool. Daar was 'n paar vrouens met soveel eksterne skoonheid. Hulle het gelyk asof hulle nou net pas van die rooi tapijt in Hollywood afgestap het. Dis die vrouens wat ons almal eers raak sien. Maar later, gedurende die funksie aanbeweeg het, het ek twee amper meer plain Jane vrouens opgetel, wat soveel meer waarde binne in hulle gehad het, dat ek gedink het, wow, mag ons meer sulke vrouens kry in ons samelewing. Spreuke 31 vers 10. A good woman is hard to find and worth far more than diamonds. Mag God werklik ons oë aanraak, sodat ons die waarde in mekaar kan sien. Nie net die uiterlike skoonheid, die bankbalans of die kar se prys tag nie, maar dat ons werklik die diamante of goud in mekaar kan raak sien. Nommer 101. Laat ons die impak besef. Genesis 30 vers 27. Daarop antwoord Laban hom: As ek nou guns in die oë gevind het, het ek waargeneem dat die Here my om jou ontwil gestuur het. Jakob het op daardie stadium by sy oom Laban gebly. En daarop daardie stadium het Laban besef, maar hy is woes geseend en dit gebeur van die oomblik wat Jakob by hom kom bly het en waar Jakob vir hom gewerk het. Ek glo ons almal het so 'n aha oomblik nodig, so oomblik waar die penny drop. Net soos Laban stil geraak het en dit toe besef het, laat die persoon in jou lewe dit ook besef. Ek het nou 2 weke terug dit begin besef met baie journaling, net watter diep spore my amper kerel in my lewe stap. Laat ons dit ook net meer en meer besef, net soos wat Laban dit besef het. Daar is hierdie liedjie van André het, Mag hy. En
dit gaan ook oor die verhaal waar nadat die man se vrou dood is, hy besef maar hoe hy min aandag en tyd aan haar geskenk. So mag ons almal terwyl ons met die in die verhouding is, daardie oomblik hê van die penny wat drop van waar ons besef ons kan meer aandag gee. En dan verklaar ek met al die dinge waarvoor ons nou gebid het, dit gaan 'n cheetah wonderwerk wees. 'N Jagluiper is die vinnigste dier op aarde, so dat dit sommer so radikaal en onmiddellik sal wees. En ook dat dit in Matteus 6 vers 33 tipe wonderwerk sal wees. Soos daardie film van While You Were Sleeping wonderwerk, dat dit nie harde werk sal wees nie, God sal dit sommer natuurlik vir ons doen.